Ja, ons is in lockdown en almal beleef natuurlik hierdie lockdown tyd en hierdie tyd is 'n goeie tyd om nuwe gewoontes aan te leer. En een goeie gewoonte om in te kom, 'n goeie habit, is om tyd te spandeer saam om God se naam groot te maak en om hom te aanbid. So ons as gesin het vanoggend sommer op YouTube aangesit 'n playlist van 'n paar songs en net gestaan en die Here se naam groot gemaak en nie net geluister na die musiek nie, maar saam gesing. Sommige lekker hard gesit en hard saam gesing, lekker lyric video's opgesit. So ons playlist van die oggend was Graves into Gardens van Elevation en ons het gedoen I'm gonna see a victory en The Blessing van Kerry Job. En dit is amazing as jy die Here net begin aanbid, hoe hierdie ongelooflike passion en faith net begin opstaan. So, dis my uitdaging vir jou. Dalk is dit 'n goeie ding om in die oggend dit te doen. Wat is jou playlist? Wat is die goed wat jy op gaan worship? En post dit bietjie en share dit aan mense toe. Dit gee vir ouens idees. En ek word herinner aan daaraan terwyl ons dit doen. Hoe Daniel in die oggende en in die aande het hy vensters groot oopgemaak en hy het God hard en luid het hy God aanbid en God se naam groot gemaak. Selfs toe dit teen die wet was, het hy aangehou om dit te doen. En ek dink dit is wat die Here soveel joy en soveel pleasure gee. En hy kan nie anders as om net te glimlag oor ons wanneer ons hom begin aanbid en sy naam groot maak nie. So share dit bietjie en ek hoop dit maak 'n massive impak in julle lewe as gesin en ook natuurlik as individu. Geniet die dag. Ciao.